cute mami. Nou as die manne wil afkom, hulle is baie welkom om te opkom. Of hulle kan buiten onder die boom. Net soos hulle as hulle sis. Baie die paar besluit. Ons dag is baie besig eindig. Is dit goed gedaan. Net as Pekkie iets met haar ding, want dit moest gisteravond gekom. Wat jy hulle gedink om te doen. Is die mama. It's the mama. Gina. That's Babette. Oh my heaven. That's Babette. En voorbij Bloemendaal. Net voor Durbanville. Ja. Klein Roosboom moest ook weer aan de rechterkant voor die Durbanville Jones kijkt. Is het lekker daar? Het was nog niet daar. Ja, waar je nou? Is dit? Is dit is Benji. Hier is jylle blij in jylle. Jy ken die wel nie. Jy ken die wel nie. Uit Durban wel kraak en ty na. He is nou. He is really gorgeous. Ons is eindelijk daar. Ek moet sê, ek voel ook nou nog al so. Ek voel ook nog te huis nie eens, ek het nog nie sal waar nie. Ek is so beautiful. Ek is so gespons. Oh my god. Hier is morgen beautiful.